Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrouw bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pijn, jou donkerste nacht. Ek is bij jou. Ek gee jou kracht. Wees stil en weet, ek is die Heer. Kom, bring na my jou kommer en vrees. Ek sal vir jou een toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid, volhard in geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Wees stil en weet, ek is die Heer. Amen. Lieve vrienden, NG Grimbeek Parkers, dis 'n voorreg om vanoggend weer so vir 'n paar oomblikke saam met jou oor hierdie video saam te kuier. En ons wil graag dan vir die verlede weekse boodskap ook vanoggend dan nou voortsit. En ek wil graag so aan die hand van Johannes 16 vanoggend weer met jou gesels. Juist uit daardie teksgedeelte wat ons ook verlede week saam oordink het. Ek lees weer vir jou vanuit Johannes 16 vanaf vers 25. Ek het van die Vader gekom, het Jesus hier gesê, en ek is hier in die wereld. Nou verlaat ek weer die wereld, en ek gaan na die Vader toe. Sy disippels sê toe, kyk, nou praat u reguit en gebruik nie beeldspraak nie. Nou weet ons dat u alles weet, en niemand hoef u verder uit te vra nie. Ons glo nou dat u van God gekom het. Daarop sê Jesus vir hulle, glo julle nou? Kyk, daar kom 'n tyd, en dit is nou al hier, dat jylle uit mekaar gejaag sal word, en elkeen sy eie koers in, en dat jylle my alleen sal laat. En toch is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir jylle, sodat jylle vrede kan vind in my. In die wereld sal jylle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wereld klaar oorwin. Dit sê ek vir jylle, sodat jylle vrede kan vind in my. In die wereld sal jylle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wereld klaar oorwin. Geankerde mense. Ons het verlede Sondag so vir die eerste keer via 'n videoopname aan die hand van hierdie gedeelte met mekaar begin gesels rondom hierdie tema. En ons het vir mekaar gesê, ook hier so aan die voorhand van Paasfees 2020, dat ons die afgelope tyd en besonder die afgelope klompie weke van 2020 terdee daarvan bewus is dat die lewe sy draaie en kante vir elkeen van ons wys. Waar ons 'n paar weke gelede gedink het dat 2020 gaan net nog 'n gewone jaar wees, sit ons vanoggend op 'n plek waar ons weet die lewe gebeur en hierdie gaan 'n jaar wees wat ons lank gaan onthou. En dis sleg. Dit laat ons onseker en moedeloos voel. Party van ons voel ook geweldig magteloos in hierdie tyd. Baie van ons voel alleen, en besonder rondom hierdie sosiale distansiering vir dit wat vir die volgende 21 dae vir ons voorlê tot en met die 16de April. En dis juist hierdie ervarings, hierdie situasies wat maak dat ons iets nodig het om aan vas te hou. En juist daarom hierdie tema geankerde mense, wat ons so oor 2 weke saam dan oordink. Verlede week het ons gewoon net stilgestaan by hierdie gedagte, onthou, jy is geanker. Onthou in wie jy geanker is. Onthou in wie jy jou rus en jou vrede vind. Ons het saam 'n paar oomblikke stilgestaan by die woorde van Jesus in Johannes 16 vers 33 verlede week, waar hy gesê het, ek sê hierdie dinge vir julle, sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Ons het vir mekaar gesê, dat Jesus sê hierdie woorde, terwyl hy op pad is, na die belangrikste afspraak van sy lewe, die afspraak aan die kruis op Golgotha, om daar versoening te gaan bewerk, vir jou en vir my, en vir die mensdom se sondes.
Ons het vir mekaar verlede week ook gesê dat Jesus sê dat ons vrede en rus is in hom en by hom te vind. Let mooi op dat Jesus sê ons rus en ons vrede is nie te vind in omstandighede of persone of in situasies nie. Ons rus en vrede is nie te vind in die baie oënskynlike bronne van vrede wat daar in ons wêreld blyk te wees nie. Nee, daar is maar net een bron van vrede en rus vir die mens hier op aarde, en dis hy, Jesus Christus. Ons het ook verlede week vir mekaar gesê waarom Jesus juist sê dat ons rus en vrede by hom kan vind en behoort te vind. Want sê hy, ons sal hier op aarde, sal ons swaar kry beleef, ons sal moeilikheid beleef, ons sal regte moeilikheid hier op aarde ondervind. En die type moeilikheid waarvan Jesus hier praat, is die type moeilikheid waarvan ek en jy nie altyd seker is of daar werklik 'n God is nie, of God werklik vir my omgee in hierdie tyd en omstandighede nie. Ons weet, ons leef in 'n wêreld wat gebroken is en wat uit mekaar val, waar ongelukke gebeur, waar die mensdom vandag met die COVID-19 virus moet saamleef, waar jy 'n geliefde skielik deur die dood verloor, waar ons verhoudings en finansiële probleme beleef, dinge wat jou laat voel, alles is deur mekaar, waar jy voel, jy is alleen, dit word donker om jou. Die wonder is egter dit, as dat Jesus, wanneer hy met ons oor hierdie harde realiteite praat, dan sê hy vir ons dit, skep moed. Hou vas, moenie opgee nie, druk deur, want, sê hy, ek het die wêreld reeds oorwin. Skep moed, want jy het 'n anker om in 'n tyd soos hierdie vas te hou. Ek as gekruisigde is jou anker om aan vas te hou. Skep moed, as kind van God is jy 'n geankerde mens. Onthou, jy is 'n geankerde mens as kind van God. En dit bring my by die tweede beweging rondom hierdie saamdenke van Johannes 16. En dit is gewoon om net hierdie vraag te vra, wat beteken dit om in Christus geanker te wees? Kortom, wat is die anker, wat is die troos en die hoop wat ons in die kruis van ons Here Jesus Christus en in besonder hom in hom as die gekruisigde vind? En drie kort gedagtes vir oggend daar rondom. Kyk ek na die kruis, dan sien ek in die heel eerste plek, dat God is lief vir my. God is lief vir ons. Dis by die kruis waar jy kan weet, maar kan weet. Maak nie saak hoe sleg en moeilik en uitdagende situasies in die lewe mag lyk nie. Maak nie saak hoe donker of alleen ek is nie. God is lief vir my. Want as jou bodem, jou lewensbodem al uitgeval het, as jy al moeilikheid in hierdie lewe ervaar het, is een van die vrae wat in 'n mens se harte opkom, hierdie vraag, is God dan nie lief vir my as hy dit met my laat gebeur nie? Dis in Paastyd, juis by die kruis, waar ek kan sien en kan weet, voor ek en jy enige iets gedoen het, was God so lief vir ons, dat hy ons sy seun gegee het. Johannes herinner ons in Johannes 4 vers 10, as hy sê, dit is volmaakte liefde. Nie dat ons vir God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad en sy seun as versoeningsoffer gestuur het, om ons sondes weg te neem. Ons het nie vir God gekies nie. Hy het ons gekies en alles gedoen en alles gegee, sodat ons met hom in 'n verhouding kan staan. Ons noem dit genade. In die kruis en by die kruis sien ons dat God is lief vir ons. Maak dit alles reg? Nee, dit gaan nie alles reg maak nie. Dit gaan dalk nie eers sin maak nie. Maar ten minste weet ek, ek is nie alleen nie en daar is iemand wat omgee en lief is vir my. Kyk ek na die kruis, dan sien ek nie dat God is lief vir my nie, maar sien ek ook dat God is in beheer, ten spyte van. Daar is misterie momente wat oor ons lewenspad kom, waar ons nie gebeure of situasies kan verklaar of selfs verstaan nie. Maar ek sien dit in die kruis, dat God behou beheer. Selfs al is dit na ons menslike mening en perspektief nie waar nie. Kom, ek maak dit vir jou prakties om dit te verstaan.
juist met die gebeure rondom die kruisiging van ons Here Jesus Christus. Ons weet dat Jesus is gekruisig in die Joodse feesttijd van die Pascha, van die Paasfeest. Pilatus, die gouverneur, het in daar die tijd die gebruik gehad om een gevangene bij hierdie feest vry te laat. En hij stel die volk dan ook in daar die tijd voor die keuse om te kies tussen Jesus van Nazareth en Barabbas, een skurk der skurke. Volgens Pilatus zou dit die wijze die manier wees om Jesus vry te laat gaan. Maar wat een verrassende keuze word dier die volk van God uitgeoefen. Hulle kies vir Barabbas en Barabbas wordt vrygelaat. En nou klink het na chaos, dit klink mal, dit klink buiten beheer, dit kan toch niet. Hoe kan God het toelaat om te gebeur? Waar ek en jy die voorreg het om in 2020, 2000 jaar later, en besonder in hierdie paastijd van 2020 ook naar die kruisgebeure te kyk, sien ons dat ten spuite van een ongelooflike belaglike keuse was God in beheer. Baie mense sou vra, maar hoekom het God het nie gekeer nie? Hoekom het God nie opgetree of dit gestop nie? Ek weet nie hoekom hy dit toegelaat het om juist so te gebeur nie. Maar een ding weet ek en sien ek, God is en hy bly in beheer ten spuite van. Uiteindelik blyk die dwaase gebeure by die kruis juis die krag en die wysheid van God te wees. Kyk ek na die kruis, dan sien ek dat God is lief vir ons. Kyk ek na die kruis, dan sien ek dat God is in beheer ten spuite van. Kyk ek na die kruis, dan sien ek ook God is in staat om selfs sleg te verander na goed. As ek en jy daar die dag wat Jesus gekruisig is, saam met die disippels by die kruis van Jesus gestaan het, sou ons waarskynlik gedink het, dis die slegste ding wat kan gebeur. Volgens menselike maatstaf en siening sou ons gedink het, Jesus het verloor. Alles was 'n leuen. Dit wat hy gesê het en wat hy beloof het, was fake. Dit was fake nuus. Ons sou dalk opgegee het. Maar die kosbare is egter dit. Ons is nie by daardie dag nie. Ons is baie jare later. Meer nog, ons kyk deur 'n leë en 'n oop graf van Jesus Christus na die kruis. Want daar was 'n Sondagoggend wat Jesus Christus opgestaan het uit die graf uit. En daar is duisende jare se getuienis, as ook in jou en my lewe, waar ons weet dat die kruis is die beste ding wat ooit kon gebeur het. Wat ek en jy by die kruis van Jesus Christus ook in die herdenking daarvan in hierdie paastyd dan ook leer, is dat God die slegste ding ooit, die kruis, kan gebruik en iets goeds daaruit kan haal. Vriende, wat ek maar net weer besef met mense se stories, my eie story en die ook die story wat in hierdie afgelope tyd en in die volgende tyd ook af gaan speel en gevorm gaan word, is dat wanneer ek en jy na die kruis draai, en besonder na hom wat daar gehang en gesterf het, dan weet ek, dis daar waar ek moed skep. Dis daar waar ek geanker word. Ek weet nie waar jy nou is nie. Misschien moet ek sê, ek weet waar jy nou is, want jy sit in isolasie, in jou huis, vir 21 dae afgesny van andere. Maar ek weet nie waar jy jouself vanoggend bevind, in watter omstandighede, in watter situasie, of in 'n plek in die lewe nie. Maar kom ons vat 'n oomblik en ons draai na die kruis toe, en ons sien en ons besef net weer, dat as kind van God, is ek 'n geankerde mens, en daar is niks en niemand wat my van my anker Jesus Christus kan skei nie. God is lief vir my. God is steeds in beheer. En ek weet dat selfs dit wat vir my na mors of vernietiging of verlies lyk, ja, die COVID-19 gebeure met al sy goeders. In dit alles het God die krag en die autoriteit om nie te maak, om te herstel, om alles ten goede te laat meewerk. Ek wil vir ons sluit met 'n gebed en ek wil dit vanoggend doen aan die hand van 'n baie, baie bekende gesang, wat ons so baie keer sing, op berge en in dale.
En daarom wil ik vir jou vraag, maak jou oor toe. En dan bid ons hierdie gesang, hierdie lied saam, as een gebed vir ochend. Wanneer ons saam ook voor die drie enige God stil word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons Heere Jesus Christus, Heilige Gees, dankie dat ons mag weet en vir ochend dit ook kan bely, dat op die berge van hierdie lewe en in die dale van hierdie lewe, ja, ooral is ons God. Waar ons ook telke male mag swerwe, daar is God. Waar ons gedagte swewe of stuig, ook daar is God. Omlaag en hoog verhewe, ja, ooral is my God. Dankie dat ons mag weet dat u troue Vader oë sien alles van nabij. Ons leef uit u vermoë, word deur u Gees gelei. Die swaalkies behoed u, beklee met gras die dal. Die kleinste wurmpie voed u. U sorg vir die groot heelal. Roem Christen, heel my lewe is veilig in my God. Waar alles my begewe of waar ek lei, ja, daar is ook God. Waar troue vriende hande nie red nie, daar is God. Selfs in die doodse bande, ja, ooral is my God. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons hemelse Vader en die vertroostende teenwoordigheid van die Heilige Gees by jou wees, by jou geliefdes, by ons land, by die mensdom van hierdie aarde. Shalom. Amen.